Geloof as 'n held deur sy vriende en kollegas. Hendrik Bees Maree het meer as 3 dekades se vliegervaring gehad en lof het ingestroom vir die 71-jarige reddingsvlieënier. Ongelooflike persoon, baie kalm in die kajuit. Ek dink die enigste woord wat ek al vir Bees gehoor sê as iets fout gegaan het in die kajuit was die woord oepsie. So ons het baie gelag. Maree het gesterf terwyl hy probeer het om hierdie brand by die Kaappunt Natuurreservaat te blus. Sy helikopter het neergestort tydens 'n noodlanding naby Olifantsbos. Dis treurige nuus vir ons almal en dit sal vir ons 'n geruime tyd neem voor ons dit kan verwerk. Maar ons verstaan dat hierdie dinge gebeur ten spyte van al die veiligheidsmaatreëls wat getref word. Ons aanvaar dit so. Wat ons natuurlik gister gedoen het is om onmiddellik trauma-beraders byeen te bring. Hierdie beraders het met die brandbestryders gisteraand en gistermiddag tyd spandeer, sowel as met die vlieëniers. Ons gaan natuurlik vir die res van hierdie week sorg dat die beraders beskikbaar is indien van ons brandbestryders wil berading nodig het. Die burgerlugvaartowerheid gaan nou die oorsaak van die ongeluk probeer bepaal.